Ek het nooit geweet dis so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Luan se leeuwvriend. In die hart van die Afrika savanna het daar 'n dapper 7-jarige seentjie met die naam Luan gewoon. Luan was geen gewone seentjie nie. Hy het 'n hart gehad so wyd soos die vlaktes en 'n gees so wild soos die winde. Sy beste vriend was 'n reuse Afrika leeu met die naam Simba, wie se maanhare gegloei het soos die goue son. Eendag het Luan en Simba besluit om op 'n avontuur te gaan om die legendariese Kremetart van Wysheid te vind. 'n Boom so oud dat stories vertel het, dit het die geheime van die savannas gehou. Hulle het deur die lang gras gereis, verby troppe sebras en swerms flaminke. Hulle harte gevul met opgewondenheid. Soos hulle dieper in die savanna ingegaan het, het hulle op 'n groep diere afgekom wat bekommerd gelyk het. "Wat is fout?" het Luan gevra. "Ons kan nie water vind nie," het 'n bekommerde olifant geantwoord. "Die rivier het opgedroog en ons weet nie wat om te doen nie." Met Simba aan sy sy het Luan die diere oor die savanna gelei. Hulle het hoog en laag gesoek, onder die skroeiende son en deur die fluisterende winde. Uiteindelik het hulle op 'n verborgde fontein afgekom, sy waters helder en koel. Die diere het gejuig en Luan het 'n warmte in sy hart gevoel. Hy het sy vriende gehelp en deur dit te doen het hy 'n belangrike les geleer. Selfs die kleinste onder ons kan 'n groot verskil maak. Soos die son ondergegaan het, die lig geverf in skakerings van oranje en pers, het Luan en Simba by die Kremetart van Wysheid gesit. Hulle het nie nodig gehad om die geheime wat dit gehou het te vind nie, want hulle het iets veel groter gevind: die vreugde van ander help en die band van vriendskap. Luan se avontuur met Simba het 'n verhaal geword wat oor die hele savanna vertel is. 'n Storie van moed, goedhartigheid en die onbreekbare gees van 'n seentjie en sy leeu. Die einde. Wat is die les van die storie? Dit maak nie saak hoe klein jy is nie. Jy het die krag om 'n positiewe impak op die wêreld rondom jou te maak. Dit is die grootte van jou hart en die sterkte van jou vriendskappe wat regtig saak maak.